Dit is baie duidelik in God se woord dat jy van alle sondes bevry moet word. Jy moet jou sondes kan erken, bely en daarvan afstand doen. Jy kan nie weer terugval in sondes nie. Dan is jou bewys van bekering vals en die gees wat binne jou woon nie opreg van God af nie. Daar staan geskrywe, luister mooi. Jakobus 1, 22 tot 25. Jakobus 1 vers 22, 25. Julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg julle jouself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vrymaak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Alraai, die woord praat hard en duidelik. Lukas 6, 46. Watter sin het dit dat julle my aanspreek met Here, Here en julle doen nie wat ek sê nie. Julle gehoorsaam nie die woord nie. Johannes 3, 36. Wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. So, jy moet God, jy moet Jesus kan gehoorsaam. Verstaan, jy kan nie ongehoorsaam wees nie, dan bly die straf van God op jou. Weer eens, 1 Johannes 3, 5 tot 10. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem. En daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. So as jy aanhou sondig, dan ken jy hom nie, jy het hom nie gesien nie, jy ken hom nie. Liewe kinders, hoe nie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is, dis Jesus Christus. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, behoort aan Satan, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die Seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Dis hoekom Jesus gekom het. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees van God in hom bly en hy kan nie meer sondig nie omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Julle kan sien hoe hard en duidelik praat hierdie skrif, praat hierdie woord. Skus my liewe broer, suster, ek kyk juist bietjie hier na die son toe dat daar lig in my gesig is. Anders as ek onder die bome direk sit, is dit baie donker. Partykeer kan jy my gesig dan nie baie mooi sien. Dis hoekom ek maar so bietjie die son trotseer, maar alles vir 'n goeie doel en 'n goeie rede. Dis lekker warm hier. Ek prys die Here. So weet ek is dit in die geestesriem ook warm as daai swaard so bly swaai soos ons hom nou swaai. Niemand van ons is perfek en sonder foute nie. Maar elke dag moet dit vir jou passie wees om in geregtigheid en heiligheid voor God te lewe. Jy kan nie van God se genade en van Jesus se kruis tot 'n bespotting maak nie, my liewe broer en suster. Vir die van julle wat klaar bevryding ontvang het, luister. Vir die van julle wat klaar bevryding ontvang het, die verskil tussen jou en enige ander sondaar hier buite wat nog nie die bevryding ontvang het nie, is die hele feit dat die Here weet dat jy die volle waarheid ontvang het. As 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, moet jy altyd die voorbeeld stel. Jy is die sout van die aarde, die lig vir almal wat nog nie vir Jesus Christus ontmoet het nie. Dit bly jou plig om op 'n daaglikse basis sondebelydenis voor die Here te doen. Die bloed van Jesus is elke dag daar vir my en vir jou om vergifnis vir ons sondes te ontvang. As jy wil hemel toe gaan, sal jy God se voorskrifte en bepalinge moet gehoorsaam, baie belangrik. Dit moet vir jou 'n passie wees om geregtigheid en heiligheid voor God te lewe. Moet nooit van Jesus se kruisiging 'n bespotting maak en God se genade uittart nie. My liewe broer en suster, dis dwaas om dit te doen. Dit is nie uit wysheid dat 'n mens so optree nie. Daagliks sien ons hoe mense doodgaan aan siektes. Daagliks beleef ons al die haat, wraak, bitterheid en hartseer wat deur die mens oor homself, haarself gebring word omdat hulle nie aan God se woord gehoorsaam is nie. Maar ek kan boeke skryf oor dit. Jy weet, mense wil altyd kla, maar dit gaan so en hulle lewens val uitmekaar en die noodlot tref hulle alles uitmekaar. Maar gaan kyk hoe lewe hulle. Ek kan boeke skryf, sulke dik boeke van wat ek in my 8 jaar gesien het hier buitkant. Ons mense is vir ons eie val verantwoordelik, met alle respek. Daar's miljoene Christene hier buite wat nie God se stem kan hoor nie. En die groot rede daarvoor is omdat hulle
natuurlik nie gehoorsaam is nie, maar ook met 'n halwe waarheid bedien word in ons kerke. God kan jou nie gebruik terwyl jy in sonde vasgevang is nie. God kan jou ook nie gebruik as jy nie sy stem, die stem van die Heilige Gees kan hoor nie. Baie baie maklik. So God kan jou nie gebruik en jy verstaan jy as jy in sonde vasgevang is, hy kan ook jou nie gebruik as jy nie met hom moet hy jou stuur. Hoe moet hy vir opdrag gee as jy nie eers sy stem kan, as jy nie eers met hom kan praat nie. Baie baie belangrik. God kan vleeslik, geestelik en verstandig genees. Dit is baie belangrik my liewe broer en suster. God kan vleeslik, geestelik en verstandig genees. Alles is in God se hande. God doen nog steeds wonderwerke en tekens hier buite. Hy is die God wat gister, vandag, môre altyd dieselfde. Dis wie en wat hy is. Gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om die bevrydingswerk vir hom te doen. Staan op vir Jesus, stand up for Jesus. Sy bevrydingskursus is elke dag op Facebook beskikbaar. Dit is ook elke dag op WhatsApp en Telegram beskikbaar. Die woord leer vir ons, luister baie mooi. 1 Korintiërs 4:20, die koninkryk van God is immers nie 'n saak van praatjies nie, maar van krag. Alright, Markus 9 vers 39 tot 40 sê die woord, niemand sal 'n kragtige daad in my naam doen en net daarna minagting van my kan praat nie. Wie nie teen ons is nie, is vir ons. En dan natuurlik Matteus 12 vers 30, wie nie aan my kant is nie, is teen my. En wie nie saam met my die skape by mekaar maak nie, jaag hulle uit mekaar. Ek kry soms mense wat vasbly glo, Jesus het klaar vir almal se sondes gesterwe. Hulle kan maar maak wat hulle wil, want Jesus het klaar die prys betaal. Hy's te baie mooi. Hulle gaan hemel toe, maak nie saak of hulle sondig of nie, deur hulle geloof in Jesus Christus is hulle gered. Ek kan nie glo wat my ore hoor nie. As dit wel die geval is, dan kan ons mos al die Bybels in die hele wêreld op een hoop gooi en dit aan die brand steek, want almal gaan hemel toe. So ek kan maar met my ma geslagsgemeenskap hê. Ek kan met my hond geslagsgemeenskap hê. Ek kan 'n satanis ook wees. Ek gaan hemel toe. Hoe absurd. Dit is 'n storie en 'n leuen uit die put van die hel uit. Hoor julle wat ek sê? Jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Onthou, Satan glo ook in Jesus Christus. Hy weet ook dat Jesus die seun van God is, maar dit maak nie dat hy hemel toe gaan nie. Luister julle mooi wat ek nou gesê het. Verstaan jy, baie mense het misleiding, hulle is heeltemal mislei en verlei en word blind en doof gemaak deur Satan. Jy kan nie in sondes volhard, God bly uithard en net omdat jy glo in Jesus Christus gaan jy hemel toe nie. Jy moet bekeer, jy moet kan vrugte dra van 'n kind van die Here wat die Heilige Gees ontvang. Jy moet 'n voorbeeld kan stel, jy moet die sout van die aarde kan wees, sout irriteer, sout brand. Verstaan jy, jy moet 'n voorbeeld, jy moet jou lig laat skyn aan 'n donker, siek, bose, bewerse wêreld hier buite. En dit wat ek vandag vir jou sê, onthou net Jesus Christus, Satan het ook in Jesus Christus geglo en dit maak nie dat hy hemel toe gaan nie. Nou dit beslis nie. Vertel jy, hy sal nie die hemel sien net omdat hy in Jesus Christus glo. Hy sal nie die hemel sien nie. Pas op vir die wolwe tussen ons wat hulle self as skaapwagters aangestel het. Ek wil dit weer sê, luister jy mooi wat ek sê. Pas op vir die wolwe tussen ons wat hulle self as skaapwagters aangestel het. Daar staan geskrywe, luister baie mooi wat ek nou lees, 2 Korintiërs 11 vers 13 tot 15. Sulke mense is vals apostels, hy's te mooi. Hulle gaan oneerlik te werk deur voor te gee dat hulle apostels van Christus is. Hulle het hulle self opgeroep, God het hulle nooit in diens gestel nie. En geen wonder nie, Satan self doen hom voor as die engel van die lig. Daarom is dit ook nie snaaks dat sy dienaars hulle voordoen as mense wat die wil van God doen nie. Aan die einde sal hulle kry wat hulle vir hulle dade verdien het. Jy sien, jy gaan 'n prys betaal. Jy gaan betaal as jy verantwoordelik is dat ander mense tot te val kom. Definitief, jy gaan verantwoordelikheid moet vat. Dis nie 'n kuns om in die naam van die Here te praat en op te teen. Dis 'n kuns om dit te doen wanneer God vir jou die opdrag gee, wanneer hy jou oproep en jou stuur. Dit is 'n kuns. Ek vergelyk jou lewe, my liewe broer en suster. Ek vergelyk jou lewe met al jou sondes met 'n glas vol vuil en modderwater. Dis hoe jy lyk. Verstaan jy? Ek vergelyk jou lewe. Dis hoe dit lyk as jy gebore ook word en as jy lewe nog nie tot inkeer gekom het, vergelyk ek jou lewe met al jou sondes met 'n glas vol vuil en modderwater. Sien dit in jou geestesoog. As jy die Heilige Gees ontvang, die dag as jy ontvang,
dan is dit soos skoon lewende water wat binne jou glas ingegooi word. Uit onkunde en deur 'n halwe waarheid wat binne ons kerke verkondig word, is baie van ons gedoop sonder om die vuilheid en die modder uit ons glase te verwyder. Die Heilige Gees sal binne jou wees, maar waar jou gawe 100% moet wees, sal dit ongeveer 30% suiwer wees. Jy moet die vuilheid en die modder uit jou glas kan verwyder om 100% seën oor jou geestelike lewe te kan ontvang. Die doop is glad nie die afwassing van die vuilheid nie. Ek wil dit weer sê, hoor jy wat ek sê? Die doop is glad nie die afwassing van die vuilheid nie. Dit is die verbondsteken tussen ons en God. Johannes die Doper het dit vleeslik aan ons verduidelik deur die mense met water te doop. Dit is wat Johannes die Doper vir ons dit vleeslik kom wys het. Deur die doop van die water, deur met water te doop. Jesus het geestelik aan ons verduidelik deur ons met die Heilige Gees te doop. Verstaan jy? So Johannes die Doper het dit vleeslik kom wys, Jesus Christus het dit vir ons geestelik kom wys. Baie belangrik. Dit is die wil van God dat almal wat in Jesus Christus glo gedoop sal word. Daar staan geskrywe, luister na die skrifte wat die Here vir my gee, sodat dit wat uit my mond uitkom moet ek kan staaf en bevestig. Jesus het in Matteus 3 vers 15 Jesus het hom geantwoord, nogtans moet jy dit nou doen, want op hierdie manier moet ons aan die wil van God voldoen. Jesus het na Johannes die Doper kom vir hom gesê, hy moet gedoop word, en Johannes die Doper wil het eerst nie doen, en Johannes die Doper het gedink, Jesus moet hom doop, maar het was toe omgekeer, Johannes, dit is die wil van God dat ons gedoop word, baie belangrik. Dan 1 Petrus 3 vers 21, luister mooi die woord wat die Here vir julle gee, dit dui op die doop, waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie 'n afwassing van die vuilheid van die liggaam nie. Hoor julle wat baie mense dink, nou as jy gedoop, woeps, nou as jy sommer skoon van sondes en gereinig en daar rock and roll, daar gaan jy. Ek sê vir jou, dis 'n halwe waarheid wat verkondig word, is misleidend. En dit wat jy daar sê, wat in realiteit hier buite gebeur, is twee verskillende dinge, my liewe broer en suster. Die doop is nie die afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God, om 'n skoon gewete en dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. Baie, baie belangrik. So dit is wat die doop is. Jesus se kruisiging het juist vir elkeen van ons die kans gegee om ons sondes voor God te kan bely. As Jesus nie gekom het nie, was ons almal verlore gewees, want niemand van ons is sonder sonde nie. Om die waarde sê, word almal van ons in sonde ingebore volgens die woord. Jy kan dit self gaan lees in Psalms 51 vers 7. God straf tot in die 54 geslag van die wat hom haat. Daar in die vierde geslag van die wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom liefhet en sy gebooie gehoorsaam. Ons kry mense, luister baie baie mooi, ons kry mense in beheer van kerke, selgroepe, ouderlinge, diakens, beradings en kindersonnaskoolklasse, wat selfs nie eers in heiligheid en geregtigheid voor God staan nie. Dis absoluut die waarheid, my liewe broer, suster. Dis mense wat hulle self in hierdie rolle op, weet hulle kies hulle self daar, en God het hulle nooit die opdrag gegee nie, hy het hulle nooit gestuur nie, nooit die gesag autoriteit gegee om dit te doen nie. God het hulle nooit opgeroep nie. God het hulle nooit opdrag gegee om in sy naam te praat en op te tree nie. Ek glo nie julle besef hoe hard die oordeel van God oor julle gaan kom nie. Daar staan geskrywe, Deuteronomium 18 vers 20 tot 22, 'n profeet wat om dit aanmatig om in die naam in my naam iets te sê wat ek hom nie beveel het nie, moet sterf. Dis Deuteronomium 18 vers 20 tot 22. Dit geld ook van 'n profeet wat in die naam van ander gode praat. Wanneer jy jou afvra, hoe sal ek die woorde kan uitken wat die Here nie met die profeet gepraat het nie, moet jy weet, as 'n profeet iets in die naam van die Here aangekondig en dit kom nie uit nie, en dit gebeur nie so nie, dan het die Here nie met die profeet gepraat nie, dan het die profeet hom dit aangematig en hoef jy jou nie aan hom te steer nie. Baie belangrik. So dit is 'n sonde wat tot die dood lei. As jy nie naam van die Here praat en optree en God het jou nie opdrag gegee nie, is dit 'n sonde wat tot die dood lei. Jy maak jou siel en gees oop vir Satan, nie net om jou geestelik aan te val nie, maar fisies van jou siel, van jou gees,
recht te vat, deel te raak van jou siel en gees. Die Here in die hemel hoor wat ek vandag vir jou sê, jy kan nie net maak en sê en doen en maak wat jy wil hier buite, sonder dat God jou opdrag gegee. Jy moet jou opdrag van die Here af ontvang. Dis hoekom die woord ook sê in Johannes 3:27, niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Baie, baie belangrik. Julle is deel van baie valse profete en leiers, wat verdeeldheid en afgunstigheid binnen ons kerke saai en veroorsaak. Die Bybel is dood gepreek, dood gepraat. Ons geloof is afgewater. Daar is absoluut geen krag in ons geloof meer oor nie. As God nie vir jouself die opdrag gee nie, dan hou jy jou mond, so maklik soos dit. Jy doen absoluut niks as God jou nie self die opdrag gee nie. My liewe broer en sister, dit is so belangrik. Ek praat vandag met ervaring en wysheid. Hoor julle wat ek sê, ek het self foute gemaak, ek weet waarvan ek praat, ek was self daar in my lewe gewees, ek weet hoe dit voel, ek weet hoe God my kom leer het. Soms raak ons Christene oorgretig, ons raak ooreiwerig en gaan doen en sê dinge en beweeg dan baie onskuldig buiten ons gesag en autoriteit uit. Dit definitief so, ons raak oorgretig en ooreiwerig en ons allemaal wil, ons wil die hele wereld red en God het nooit die opdrag gegee nie. Ons probeer self God speel, ons probeer God se werk vir hom doen. Jy sal nêrens kom nie, hoor jy wat ek vandag vir jou sê, jy sal nêrens kom nie. Maak die saak, hoe sterk jou geloof is nie, kom ek gee vandag, luister mooi. Excuse, het is net lekker warm hier waar ek sit. Kom ek gee vandag vir julle een voorbeeld, luister baie baie mooi. Hoe kan ek so sê, ek probeer, ek sê vandag vir jou, jy sal nêrens kom nie, maak die saak hoe sterk jou geloof is, jou geloof kan hoe sterk wees, en ek gaan nou vir jou voorbeeld gee. Kom ons sê, jy kom kuier by my, luister baie mooi. Saam sit ons langs my swembad en ons kuier, alright. Vandag draai ek om en ek sê vir jou, ek gaan vandag vir jou wys hoe sterk my geloof is. Ek gaan oor die swembad water loop en ek staan op en ek wys vir jou sterk is my geloof en ek loop bo oor die water. Gaan ek oor die water kan stap of gaan ek sink? Wat dink jy? Dink jy ek gaan oor die swembad water kan loop of dink jy ek gaan sink? Nee my liewe broer en suster, ek gaan sink. Hoekom? Want dit is koortse wil en nie God se wil nie. Hoor jy weet wat ek sê? Dit is koortse wil en nie God se wil. God het nie daai opdrag gegee nie. So wie probeer God speel? Koort probeer God speel. Verstaan jy, ek sê altyd vir mense, baie mense raak oorgretig en ywerig en hulle gaan maak sommer sop kom by se oop en nou gee hulle vir die hele wêreld kos, vir al die armes en hulle sit hoeveel tyd in, soveel geld en soveel kos in, en na een jaar is al jou geld klaar, al jou kos is klaar, jy krijg geen ondersteuning nie, en die mense word net al meer en meer en meer om te eet, maar jy krijg geen ondersteuning nie, en nou is jy kwaad vir alles en allemaal, jy is kwaad vir jouself, jy is kwaad vir ander mense, jy is tot kwaad vir God, want nou sit jy sonder geld, sonder ondersteuning, jy het niks mee oor nie. Weet jy wat gaan God vir jou sê? Hy gaan vir jou sê, ek het nooit vir die opdrag gegeen, nie so makkelijk soos dit. En dis wat ek probeer vir sê, dit gaan nie oor hoe sterk jou geloof is, dit gaan oor om jou opdrag van God te kry, te toets binnen jou gees en jou hart, en dan geloof in jou voete te sit en te doen wat die Here vir jou sê. So as jy uit die boot uitklim, is die rest geskiedenis. Verstaan jy, as jy uit die boot uitklim, het God se opdrag, sal jy op die water stap en jy sal nie sink nie. Want die woord sê, luister baie mooi, Matteus 4:7, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Ek sê dit weer, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. So moet dit nie gaan probeer nie, want jy gaan jouself verneder en jy gaan jouself as 'n skande voor mense laat kom, definitief. Ek sê altyd, ek doen eerder niks as wat ek iets doen in die naam van die Here of optree en God het my die opdrag gegee nie. Vertel, ek sit eerder dag en nag by my huis en ek bid en ek lees my Bybel en doen selfstudie, maar ek doen absoluut niks as God my die opdrag gee nie. Baie van ons het wel die Gees van God ontvang, die Heilige Gees, maar nooit bevryding voor die doop ontvang nie. Baie belangrik, luister, hoor julle wat ek sê. Ons glas is fyn en vol modder. Baie van ons kan nie eers die stem van die Heilige Gees hoor nie. Hou op luister na jouself, na ander en gaan doen vir 'n slag selfondersoek. My liewe broer, suster, dit is so belangrik. Die kerk is 'n gebou
'n samekoms van Christene, 'n gemeenskap van heiliges wat veronderstel is om die Heilige Gees in suiwerheid en heiligheid binne hulle te hê. Dit is waaruit die kerkgebou eintlik moet bestaan. Verstaan jy dat hulle moet die kerk bestaan nie net uit een persoon voor in die kerk nie, maar uit elke lid wat deel vorm van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus. Ek noem dit die geestelike volk van God, waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 ons leer. Dit is 'n geestelike liggaam in die geestesriem. En daar sê die woord hard en duidelik dat om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Baie hard en duidelik. Die woord sê as die hand die voet, die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook die neus nie. 1 Korintiërs 12:26. As een dit lei, lei almal saam. So ons is deel van 'n liggaam, ons is deel van die bruid en die bruidegom gaan eendag sy bruid kom haal. Verstaan, en hopelik sal dit vlekkeloos wees as mense begin luister wat ek vandag op die tafel sit. Baie belangrik, ons is in sonde verstrik. Daai bruid is definitief nie vlekkeloos op die oomblik nie, glad nie, definitief nie, daar is geen krag in ons geloof, dis hoekom ons, as ons na die realiteit kyk hier buiten, word ons heeltemal vertrap en verwoes, en uit mekaar uitgeruk deur Satan natuurlik, wat deur mense manifesteer, en wat ons ook geestelik aanval. Nou, dit is 'n geestelike liggaam in die geestesriem, hierdie bruid van Jesus, hierdie een liggaam van Christus, volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, almal moet die stem van God kan hoor. Jesus het gesterf daarvoor. Dis een van die groot redes hoekom Jesus gesterf het. My skape sal die herder se stem kan hoor. Jy het reg in Jesus Christus om God se stem hard en duidelik te kan hoor. Soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Ken hom in al jou weë en hy sal die paaie vir jou gelyk maak. Baie belangrik. Die woord is hard en duidelik.